Ek is Gerda van der Merwe. Ek is die hoof by Abraham Kriel Kinderhuis wat op Nylstroom geleë is. Ek is Martin Lombard van Nylstroom, Modimolle, en ek is betrokke hier by die Abraham Kriel Kinderhuis. Ons het besluit om vandag Dominee Abraham Kriel se verjaarsdag te vier. Mens moet trots wees as jy terugkyk en vir Abraham Kriel sê baie dankie vir wat hy begin het en aan die gang gesit het, en dit het vandag gegroei tot iets besonders wat vir 170 kinders 'n huis geskep het. Kinders wat hier is kinders wat gewoonlik gebroken is, wat gegaan het deur 'n proses van mishandeling, verwaarlosing, seksuele misbruik. En hierdie is 'n plek wat ons vir hulle bied waar hulle heling kan kry en as gesonde volwassenes kan ontwikkel. Elke mens wat verjaar, wil spesiaal voel op jou verjaarsdag. En dis vir ons kinders een van die goed wat hulle nogal mis in hulle lewe is, waar behoort ek? Want hulle word nie by hulle ouers groot nie. En ek dink ons kan in Dominee Kriel 'n ouer figuur ook identifiseer. Want alhoewel hy nie hulle biologiese ouer was nie, het hy die geleentheid vir hulle geskep om 'n mate van 'n huis te kan ervaar en die koestering en liefde wat ons hier vir hulle bied. En daarom wil ons graag sy verjaarsdag herdenk, net soos wat ons elke ander kind in die kinderhuis se verjaarsdag herdenk.